Goeiemôre geseëndes, ek is Lorraine Botha hier op my program Die Scepter op Sielskos. En ons is vir 'n geruime tyd al bietjie besig hier in Matteus en ek wil graag met julle Matteus 7 lees van vers 22 af. Baie sal in daardie dag vir my sê: Here, Here, het ons nie in U naam geprofeteer en in U naam duivels uitgedrywe en in U naam baie kragte gedoen nie. En dan sal ek aan hulle sê, ek ken julle nooit, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En julle weet in Matteus 7 gaan dit oor die bergpredikasie waar die Here self gepraat het. En hierdie is sy woorde. En hy sê, baie sal in daardie dag vir my sê, Here, ek het ons nie in U naam, nommer 1, geprofeteer. In U naam, nommer 2, duivels uitgedrywe, in U naam 3, baie kragte gedoen. Wow, dit het my net weer laat besef. Daar's baie wat hierdie skrif oor al getop het oor, of oor al gedink het oor, of al oor gewonder het. Myself het ook al oor hierdie woorde gewonder. En dit staan, die duivels is onderworpe aan die naam. Nie jy nie. Nie jou naam nie. Nie jy as kanaal nie. Die Here kan enige kanaal kies om duivels uit te drywe. Hy het nie jou nodig eers nie. Tweede, kragte. Hy het nie my en jou nodig om vir iemand te wys wie hy is nie. Hy het ons nie nodig nie. Nommer 3, profeteer. Alles wat ons doen, alles wat hier van praat, is in sy naam. Hy het nie nodig vir my om te praat nie, of te profeteer nie. Hy het nie nodig vir my om duivels uit te dryf nie. Hy het ook nie nodig om kragte deur my te wys wie God is nie. So my posisie, my aandag, moet glad nie wees op dit nie, wat ek doen nie, want die duivels is onderworpe aan sy naam. Dis sy naam wat die krag doen, dis sy naam wat hulle laat sidder, dis sy naam, deur sy gees kan jy profeteer. Maar hy kan enige iets gebruik, as ek kyk na Biljam en sy donkie, die Here het daar 'n donkie gebruik om te praat. So die Here het nie my en jou nodig om enige iets van hierdie te doen nie. Ek sê nie, hy gebruik ons nie. Yes, hy doen. Maar ek dink net, die gesindheid van jou hart is wat hy hier bepaal. En ek het al gepraat in my vorige video's oor, wat bedoel die Here geken? Ek het jou nooit geken nie. Wow! Dit het my weer teruggebring aan in die era waarin ons onsself bevind. Vooral nou, in die tydperk wat ons nou is. En in my vorige video's het ek ook al met julle gepraat oor, ons word getoets aan ons verhouding, ons gesindheid, ons fokus as kind van God. Doen ons dinge sodat ander ons kan sien? Profeteer ons? Is ons gesindheid reg? Bedryf ons duivels uit? Deur wie? Waarom en hoekom? En die kragte wat daarmee volg. In die tydperk wat ons is, kan ons sien in die godsdienswêreld of die religion wêreld of die kerke wêreld
is dit nie iets niets nie. Dis nie alledaags om te sien wat is die norm aan vandag nie. En ons kom op 'n plek wat dink dit is kerk en dit moet so wees. En dit het my laat terugdink aan hierdie skrif wat die Here sê, maak nie saak wat jy doen nie. Of jy nou profeteer, of jy duiwels uitdryf, of jy met kragte opereer. Die Here sê op baie dag, as jy voor hom staan, en jy sê vir hom, Here, ek het dit gedoen, en ek het dit gedoen, en ek het dit gedoen, dis so dat wys al weer jou werke, dit wat jy doen, moet jy erkenning voorkry. So, sê die Here, maar ek ken jou nie. Wow. So dit gaan nie oor wat jy doen nie, want sy naam doen dit. Sy naam, hy 3 keer in 1 vers, sy naam doen dit. Die vijand luister nie vir my en jou nie. Die duivels luister nie vir my en jou nie. Hulle luister net vir 1 naam. Die naam. Kragte sal net volg met die naam. Profesie sal net volg met die naam. Maar het gaan nie oor wat ek en jy doen nie. Dit gaan oor waar lê my gesindheid, en waar lê my fokus, en ken hy my. En daai geken, to know him, is wanneer 'n man en 'n vrou intiem raak. Daai ken mekaar. Daai ken mekaar. As 'n mens nou baie dieper wil gaan, kan 'n mens besef, hoekom het die Here bepaal dit so, dat 'n huwelik so rein gehou moet word? Want so wil hy hê, my en jou, my met God se verhouding, jou verhouding met God moet so wees. Jy moet dit treasure, soos daai parel. Jy moet dit treasure. There's something wow. As ek kyk na my verhouding, my huwelik, beskerm ek dit, ek bewaar dit, maar ek ken hom, ek ken my man, en my man ken my. Hy ken my diepste diep, ek ken sy diepste diep. So wil God met jou 'n verhouding hê, waar hy kan sê, ek ken jou. Wow, wow, dit gaan nie oor wat jy doen nie, hoeveel keer jy profeteer nie, ja, dit is tot stichting van die gemeente, dit gaan nie oor hoeveel duivels ons uitdryf nie, wow, ons gaan nie nou daai leringe nie, het gaan nie oor die kragte wat volg met die naam nie, wat vir die Here hier belangrik is, is dat hy jou ken. Hy sê, maar gaan weg van my, jylle wat ongeregtigheid werk. En hy bepaal dit wat jy doen in sy naam, is vir hom ongeregtigheid. Wow, hierdie skrif is baie diep. Baie diep. Ons kan ons baie keer baie besig hou met dinge van die Here, maar nie met die Here nie. En ons kan hom mis as gevolg van die dinge. Wow. Hy sê nie elkeen dan, wat na hierdie woorde van my luister, beteken het luister mooi na wat hy sê. Hy sê, wanneer jy in sy naam dit doen, in sy naam dit doen, in sy naam dit doen, ken ek jou nie, en jy doen ongeregtigheid. En hy sê, maar as jy dit hoor, en jy luister en dit doen, so wat wil hy heel eerste moet gebeur? Jou gesindheid van jou hart moet reg wees, jou fokus moet reg wees, jou verhouding moet reg wees, hy moet jou ken, hy moet weet wie jy is. Hoekom gedeelte waar Skefas se seuns duivels wil uitdryf, toe sê die duivels vir hulle, ons ken die Here Jesus, en ons ken, ons het gehoor van Paulus, maar wie is julle? Kan die duivels, weet die duivels wie jy is? Wow, dit laat my weer terugkom. Gaan nie oor wat ons doen nie. Dat dit 'n show word nie. Maar dit gaan oor ken hy my en jou. Ken hy ons.
weet hy wie jy is? Het jy so verhouding soos 'n huwelik? So soewereine, reine verhouding. Hy sê, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En as ons nou na die simboliese betekenis gaan kyk, of die profetiese betekenis gaan kyk, van huisbou en rots, het jy juist die huis, en die rots is hy, jy bou jou verhouding op hom, jy staan op hom, nie wat die wereld wys, nie wat die wereld sê, nie wat die wereld doen nie, en ek kom weer op 'n plek terug, wanneer ons op hier, in die rots, ek het altyd een sêding gehad, wat ek altyd vir die Here gesê het, as ek gebid het, Here, ek wil nie, ek sal liewerste by die voete kom sit, en weet wie jy is, voordat ek dinge gaan doen, vir allemaal gaan bid, en besoek, en hande oplê, en al die nice dinge doen, en ek sê nie, dis verkeerd nie, ek sê nie, hoor, waar bevind jy jou? Waar bevind jy jou? Op 'n plek van, allemaal moet my raak sien, omdat ek het doen, allemaal moet hoor as ek profeteer, allemaal moet sien as ek duivels uitdryf, want is baie nice en oulik, maar is dit, ken God my in die opdrag? Want is hy wat die opdrag doen, want dit gaan nog steeds sy knie buig, maak die saak wat het is nie, want dit is sy naam. Hulle gaan dit moet na luister, maak die saak wie jy of die kanaal is nie. So kom terug na die gedeelte, ek ken julle, ek het julle nooit geken nie. So maak die saak, met wie praat hy nie? En net so bykie, as jy so bykie op gaan lees, sal jy sien vers 18 en 19 praat van 'n goeie boom kan slegte vrugte dra. En 'n slegte boom kan ook goeie vrugte dra. So hy het 'n vergelyking wat hy hier maak, en dan gaan hy oor na dit wat ons doen. So hy wys jou eers, as jy 'n goeie boom met slegte vrugte, of 'n slegte boom met vrugte, hy wys eers een vergelyking, en kom hy na hierdie skrif toe van, wow, maar ek het jou nooit geken nie, ek het jou nooit geken nie, gaan hy jou op die dag, wanneer jy voor hom staan, gaan hy vir jou bestraf, soos hy die vyeboom bestraf het, tot in sy wortels in, eindelijk gekus het, tot in sy wortels in, wow, want hy het geen vrug gedra nie, dat hy het geen goed uit hom uitgekom nie, dat niks goed, hier sê hy, want hierdie werk wat jy doen is om geregtigheid, dit is nie reg in sy oë nie, nou word ek en jy, in hierdie tydperk wat ons is, getoets, aan wat ek en jy doen, nou die dag ek awesome preek, ek love om, om David Posen te luister, hy is ook al oorlede, in hierdie lockdown, en hy het iets baie interessant gesê, wat ek so my hart gevat het. Ons is baie geneig, en ek self ook, ek was daar, om met die wereld daar buiten te praat, en te werk, en te bedien, en te besoek, en alles, maar jou eie kinders, is eintlik jou testimonie. Nee, en ek sê nie, dit wat hulle doen is verkeerd, of hulle word dan geoordeel, omdat hulle dinge doen, wat uit my hande uit is, nou is hulle op die verkeerde pad nie, nie. Dit gaan oor hulle gesindheid van hulle hart, wat jy hulle geleer het, wie God is. En maak die saak wat nie, dat hulle verhouding bou met die koning van die konings. Want hier sê hy, ek het jou nie geken nie, wat sê hy? Ek wil verhouding met jou bou. Ek sien ons verhouding soos 'n huwelik. Ek, sy bruid, hy is my bruidegom. Hy sien jou as sy bruid en hy is jou bruidegom. Wow! Toch gevaarlike woorde, toch 'n warning, maar toch iets amazing. En ja, ons kan dit verander. As jou gesindheid nie reg is, sê hy, ek sal jou sien, as jy hierna luister,
As jy hierna luister en het praat met jou en dit dan doen, hom sal hy vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. Ek hoop jy luister en jy doen. En jy is vir die Here 'n verstandige man of vrou wat sy huis op die rots gebou het. So ek bless julle met hierdie gedeelte waarskuwing, maar toch een blessing, want wie wil toch iets doen waarin hy nie is nie, want dinge gaan toch gebeur, al is het in sy naam, maar hy wil jou ken, hy wil verhouding bou, hy wil weet wie jy is. Is dit nie amazing nie? Wow! So ek bless julle, ek sien julle, tot de volgende keer, en gesels ons verder. In Jesus se naam. Amen.